Gespikkelde Kaapse kobra. Gaan ek nou vrylaat. En ek het 'n paar premium security gloves aan wat 5 lae titanium in het. En hy wil nie die gloves byt nie. En ek het 'n paar Western boots aan. Western Boots Suid-Afrika wat 'n dame vir my gestuur het om te wys. As jy op 'n perdeplaas werk, as jy perde het en baie in lang gras moet loop en alles. Dis gemaak om ratelslang in Amerika, om ratelslang byte te verhoed. Ja. Hy is nie geplan nie, maar laat ek nou net plakkies aantrek. So ek het nou vandag vol gegear. Maar kyk gou hier. Vat hom naby sy kop. Hy wil net wegkom. Hy byt my nie die hele tyd nie. Hoenders pik, slange byt. Kyk gou. Hy wil net wegkom. Hy was 'n bietjie vol grease, ek moes hom was. Ek het hom gister uit onder 'n trekker se seat bo in 'n gearbox uitgehaal. Hy wil net wegkom. Hy bly weg daar. Jessie, my wil bly hier na my baadjie toe kom. Hy dink seker die camo is 'n veld waartoe hy kan gaan. Kyk hom. Vat tyd en loer hom. Check hy tongetjie. Pragtig. Nie een keer geprobeer om my te byt nie. Hy wil ook nie die skoene byt nie. Maar sou jy die trap slang vastrap, dis wanneer hy omdraai en homself beskerm en jy gaan jou byt. Dis neurotoksies. Gaan 10 to 1 tickets wees, so 30 minute by 'n hospitaal. En die probleem is, mense stap, slang verdwaal in jou huis in. Hy loop my in die huis rond en jy stap toilet toe sonder om 'n lig aan te sit en jy trap op hom. Hy gaan homself try beskerm. So ek kan nou nie sê koop vir jou boots, sulke lekker boots by Western Boots Suid-Afrika om dit te verhoed nie. Ja, maak nou 'n bak op. Ek bedoel, ag, sit my ligte aan in die somer as jy toilet toe stap. Mooi. Is snaaks hoe die gloves vir jou flip en guts gee om hom so te hou. Ek het free handling gedoen, maar ek het opgehou want mens free handling met kaal hande gee verkeerde